Ons almal gebruik dit. Maar hoe veilig is daai patroon op jou foon nou eintlik? Ja, dit lyk bekend. Maar wat is die storie agter hierdie eenvoudige kolletjies? Goed, kom ons begin by die begin. Wat is 'n patroonslot nou eintlik? Dis basies net dit. Jy teken 'n vormpie om jou foon oop te sluit. So eenvoudig. So, hoekom is hierdie patroon so ongelooflik gewild? Wat's die groot trekpleister? Dis vinnig en dis makliker om te onthou. Vir baie mense is 'n vorm net eenvoudiger. Ons onthou mos prentjies makliker as 'n klomp letters en syfers. Dis hoekom dit werk. Maar hierdie gerief kom met 'n vangplek. En dit het alles te doen met sekerheid. So, waar lê die swakhede? Kom ons kyk 'n bietjie dieper hierna. Hier is die harde waarheid. 'n Patroon is net nie so veilig soos 'n sterk wagwoord nie. Dink daaroor. Iemand kan letterlik oor jou skouer loer en jou patroon sien. Dis so maklik. En anders as wagwoorde is die hoeveelheid moontlike patrone eintlik redelik beperk. Reg. So wat beteken dit alles nou eintlik vir jou en jou foon se sekuriteit? Jy moet basies opweeg gerief teenoor sekuriteit. Dis die keuse wat ons almal maak. Dink 'n bietjie aan jou eie patroon. Is dit 'n sterk slot of 'n swak skakel?